Ons als Glaschem het 28 jaar geleden ons deure oopgemaak. Ons is wetenskaplike glasblassers en ons maak hoofsaaklik laboratorium toeriste. In hierdie lockdown, baie dinge het gebeur. My vrou het haar werk verloor. Toe begin paniek ek persoonlik, want ek weet hoe nie waar ons geld van kom nie. Want toe begin ek besef, maar ek is nou enigszins wat werk in die tyd. So toe moet ek nou begin planne maak. Maar wat planne kan jy maak, maar anders werk nie. So ja, so dis moeilik geweest, want het is nog steeds moeilijk, we zijn nog steeds bezig om deur te komen, maar ik hoop het vertrouwen zal deur omkomen. So, toen de lockdown in sy piek is, toen registreer ons Basisfonds as essential services en toen moest ons nog inkomen. Ons het al die IT werk gehad om te doen, want ongelukkig was de meeste van die maatschappijen niet op. Nie. So, toen moest ons nog vanzelf werk verskaf, soos het begin stop maak. Toen ons nog niet zo baie werk gehad het, het ons nog kans gekry om video's te nemen wat ons doen. En ons het ons workshop lekker skoon gemaakt. So, ons workshop is nog tiptop, hy is skoon, hy is smart. En vir die tyd was daar niks werk nie, vir die lekker tyd. Maar skielik, toe gaat die sluise weer oop, toe kom maar werk in. So, ons is baie dankbaar daarvoor, baie dank. Het ons nie die voorbereiding sou doen gedurende die lockdown, het ons het miskien nie oorwin. Maar gedurende die tyd wat ons nou voorbereiding sou doen, is ons nou baie beter. So, die nuwe realiteit wat ons nou in is baie beter. So, dis baie goed vir ons.